Welkom graad 9's. Vandag gaan ons begin met KGV en priemfaktorisering. Kom ons begin by KGV. KGV is die kleinste gemene veelvoud. Wat is 'n veelvoud? 'n Veelvoud is 'n getal waarin jy kan tel. Byvoorbeeld die veelvoude van 3 sal wees 3, 6, 9, 12, 15, 18. Veelvoude van 4, 4, 8, 12, 16, 20. Kom ons bepaal die KGV van 9 en 12. Ek gaan begin om die veelvoude van 9 neer te skryf. 9, 18, 27, 36, 45 en 54. Daarna die veelvoude van 12. 12, 24, 36, 48 en 60. Soos jy kan sien is 36 die eerste getal wat by al twee ooreenstem. So die KGV van 9 en 12 is 36. Ons gaan nou aanbeweeg na GGF. Grootste gemene faktor. Faktor, wat is 'n faktor? 'n Faktor is 'n getal wat in 'n ander kan deel sonder dat daar 'n resgedeelte is. Kom ons gaan kyk na faktore van 12. 1 maal 12 is 12, 2 maal 6 is 12 en 3 maal 4 is 12. So al daai getalle 1, 2, 3, 4, 6 en 12 is almal faktore van 12. Want as jy vat 12 gedeel deur 1, kom jy by 12 uit. 12 gedeel deur 2 kom jy by 6 uit. 12 gedeel deur 6 kom jy by 2 uit. Daar's nooit 'n resgedeelte wat oorbly nie. Ons skryf dit egter so in die eksamen. Maar wat is priemfaktore? Kom ons gaan kyk 'n bietjie wat is priemfaktore. Maar om priemfaktore te kan toepas, moet ons eers kyk wat is priemgetalle. Die blokkie in geel dui aan vir ons wat priemgetalle is. Ons priemgetalle is 2, 3, 5, 7, 11, 13 en 17. Dis 'n getal met slegs twee faktore, 1 en homself. So wat is priemfaktore? Priemfaktore is faktore wat priemgetalle is. So die faktore van 12 was 1, 2, 3, 4, 6 en 12, waarvan 2 en 3 priemgetalle was. So slegs 2 en 3 is priemfaktore van 12. Kom ons gaan kyk 'n bietjie na priemfaktorisering. Priemfaktorisering is 'n produk van priemfaktore. Kom ons vat 84. Onthou, ons werk nou net met priemgetalle wat 2, 3, 5, 7, 11, 13 en 17 is. As jy vat 84 gedeel deur 2, onthou ons mag gedeel deur 2, want 2 is 'n priemgetal, kom jy by 42 uit. Dan neem jy daai 42, jy deel dit weer deur 2, is 21. Nou vat jy 21, maar jy kan nie deel deur 2 nie, want dan gaan 'n resgedeelte oorbly. Nou deel ons deur 3. Dan bly daar 7 oor. Nou, 7 gedeel deur 2 kan nie gebeur nie, 7 gedeel deur 3 kan nie gebeur nie, 7 gedeel deur 5 kan nie gebeur nie, so dis 7 gedeel deur 7 is 1. Die notasie wat ons gebruik is egter die leertjie metode. Nou kan ons daai priemfaktore aan die linkerkant 2, 2, 3 en 7 met mekaar maal en jy gaan by 84 uitkom, of jy kan die eksponentmetode gebruik. Nou is dit jou beurt om 36 te oefen. Pause die video en wag vir die memo. Kon jy dit reg kry? Probeer egter nou 1430. Pause die video, anders dan gaan jy die memo sien. Ons volgende les sal gaan oor KGV en GGF deur middel van priemfaktorisering. Onthou, subscribe tot my kanaal en los jou e-pos en graad op die kommentaargedeelte. Jy sal dan gratis werkkaarte ontvang. As jy belangstel aan ekstra notas, besoek gerus hierdie webtuiste en gebruik die couponcode vir afslag. Sien jou volgende keer.